Genade, barmhartigheid en vrede voor ons, van God ons Vader en Heer Jesus Christus, ons Verlosser, en die Heilige Geest, dat ons ook vier dat hij uitgestoord het en bij ons is. Amen. Ons gaan vanavond aan met Pinkster. Ons is bezig met die gaves van die Geest. Ons het gisteraand gehoor van die gave van wijsheid en hoe ons als gelowiges ook hierdie gaves ontvang. En die gaves en die talente wat ons reeds het dan ook saamwerk. Ons gaan vanavond kijken naar kennis of dan begrip, die gave van kennis of begrip. En ons het ook voor een van die onderwijzers in ons gemeente gevra om dan een beetje te praat oor kennis, oor die begrip, hoe om onderrig te gee, hoe ons het oordra, en wat eindelijk ons diens vir Christus daarin is. Ons luister saam na Bella. De meeste van ons onderwijzers het ons onderwijs die laatste paar dae so ervaar. En die lockdown periode het ons eindelijk uit die boks het laat begin dink en op verschillende maniere by ons kindertjies uitgebring. En dit het my eindelijk weer eens laat besef dat elke dag dat ek school toe gegaan het, was het nie met my werk nie, maar het was my gawe. En om met kindertjies te werk is vir my belangrik en om 'n verskil te maak in hulle lewe is iets wat baie na my hart is. En ek het na die dag daaraan gedink en ons is so bekommerd oor doen die kinders hulle werk, bereik ons allemaal, doen allemaal hulle deel om by te bly. Maar eindelijk, wat ek die meeste mis, is die oggendtye wat ek met my kindertjies Bybel gedoen het en vir hulle vertel het van Jesus en dat hy die enigste belangrikste persoon in ons lewe is, en as ons hom in ons hartjie het, gaan ons 'n gelukkige mens wees. En om die boodskap vir hulle uit te bring, dat ons moet uitgaan en allemaal vertel van die Jesus. En dit is iets wat ek so baie mis, om net met my kindertjies te gesels, want vir partij van hulle is daai tyd hier in die oggend die enigste tyd wat hulle oor die Jesus leer. En ek dink baie van ons dink onderwijs is die makkeliker beroep. Dit is van 8 tot 2 en dan van 2 ritje af. Maar daar is so baie belangrike aspekte in onderwijs. En ek dink as jy dit nie met 'n geestvolle hart aanpak nie en dit jou passie maak nie, dink ek dat jy nie die onderwijzer is wat jy eintlik moet wees nie. Ek dink in die Bybel sê dit selfs vir die Jesus is die klein kindertjies die jou belangrikste. En ek dink as jy 'n onderwijzer is met 'n passie vir onderwijs, moet die kindertjies vir jou die belangrikste wees in jou lewe en in jou werk. Soos ons ook by haar gehoor het, sy het hierdie wonderlike passie vir die kinders en ons kan hoor, dis nie net 'n werk vir haar nie, maar dit is 'n roeping. En jou werk word jou roeping, wanneer die talente wat jy het om die werk te doen en die gawes van die Gees dan by mekaar kom, dan raak dit vir jou 'n roeping. Dis meer as net, ek moet opstaan, ek moet werk toe gaan, dis my plig. Nee, jy begin dit doen omdat jy glo, omdat die Here vir jou goed is, en omdat hy in jou lewe hierdie inspraak het, en jy na hom luister, en jy doen wat hy van jou vra. Ons het vanaand ook geleentheid om uit die woord van hier uit te lees, waar anders te sal ons gaan, as ons wil praat oor kennis. Al hoe ons die kennis kan opdoen, is dier die kennis van die Here, om die Here te ken. Ons gaan saam lees uit Spreuke, Spreuke 1, vanaf vers 1, gaan ons saam lees. Kom ons lees saam. Spreuke van Salomo, seun van Dawid, koning van Israel. Die spreuke is bedoel om mense wysheid te leer en hulle te onderrig, sodat hulle sal weet wanneer iemand verstandig praat. So sal hulle 'n behoorlike opvoeding ontvang en 'n sin vir regverdigheid, reg en billikheid. Wie nog nie kennis het nie, sal verstandig word. Jong mense sal leer om met kennis en oorleg op te tree. Selfs wyse mense kan na die spreuke luister en so tot dieper insig kom. Wie reeds die nodige kennis het, kan die kuns aanleer om spreuke en sinspelings, woorde en raaisels van wyse mense te begryp. Kennis begin met die dien van die Here. Dit is net dwaase wat wysheid en opvoeding gering ag. My seun, jy moet luister na die onderrig wat jou vader jou gee. Moenie wat jou moeder jou leer veronagsaam nie. Dit sal jou lewe versier,
soos 'n kraans jou kop en 'n kietankie jou hals. Ons het nie altyd 'n begrip van ons gawes van die Gees af nie. En ons besef nie eers altyd dat ons dit het nie. Maar het is een wonderlijke ding om vir jouself te gaan vraag, maar wat is die gawes wat die Gees van my gegee het? En partykeer kan het ook vir jou voel, maar soos Bella nou, sy het 'n gawe gekry van onderrig. En sy besef dat die Here ook van haar vra, dat sy hierdie gawe van onderrig, hierdie gawe van kennis oordra, is ook iets om oor te dra aan ander. Dit is nie net in enige persoon om te kan oordra die kennis nie. Om iemand anders iets te verduidelik en hulle begrip te laat kry daarvan nie. Want het help veel, mens leer net iets uit jou kop uit. Dis iets anders te om iemand wiskunde te kan verduidelik of dalk tale te kan verduidelik. Dis wonderlik om, soos Bella, kinders te kan leer skryf, kinders te kan leer om wiskunde te doen op 'n volgende vlak. Al hierdie wonderlike goeders is om die gawe van kennis uit te leef. Dit is wat het is, wanneer sy klas gee. En wanneer sy ook praat van die kindertjies wat sy mis dit om vir hulle van Jesus te leer. Dit is 'n gawe om vir iemand anders te van die Here te kan leer, van dieper kennis te bring van die Bybel. Dit is 'n gawe van die Gees. Moenie 'n fout maak daaroor nie. Dit is nie net 'n passie vir haar nie, dit is nie net vir haar 'n talent om kinders te leer. Sy gebruik dit ook in lyn met die gawe wat sy ontvang het van die Gees. Wanneer ons elkeen onsself begin vra en jy besef dat jy dalk ook hierdie gawe van onderrig het, dan moet ons 'n plek vind waar ons dit kan uitleef. En of jy dit dan nou uitleef in jou werk, of jy dalk afgetree is, en jy kan nog steeds uitleef deur kinders te help, dalk met taal waarmee hulle sukkel, dalk kinders te help met die wiskunde waarmee hulle sukkel, mens kan nog steeds hierdie gawe gaan uitleef wat die Here aan ons gegee het. En waar jy dalk in 'n beroep staan, besef ons nie altyd hoe ons hierdie gawe van begrip gebruik om ander te help nie. En hoe ons deur hulle te help, eintlik hierdie dankbaarheid wat na ons toe terugkom, moet terugverwys na die Here toe en in 'n geleentheid het om te sê, maar sjoe, weet jy wat, hierdie is nie net 'n talent nie, hierdie word aangevul deur my gawe wat die Here vir my gegee het, deurdat ek gevul is met die Heilige Gees, en dat die Here Jesus my redder is hoekom ek al hierdie wonderlike goed kan doen, is hoekom ek vir jou kan help om begrip te hê in hierdie opleiding wat ek dalk vir jou gee, in hierdie raad, in hierdie kennis wat ek oordra aan jou. Baie keer besef mense nie hoe waardevol hulle is met hulle kennis en hulle begrip in 'n beroep nie. En die manier hoe jy dit oordra, maak dat iemand anders dit kan verstaan. Neem vanselfsprekend alles wat ons as kennis het, ook die kennis van die Here, ook die kennis wat ons opgedoen het al oor die jare in die kerk. As ek maar net terugdink, kan ek nie dink anders as aan al die mense wat hulle kennis toe ek nog jonger was en 'n kind was, oorgedra het aan my van Here nie. En hoe hierdie kennis my lewe verander het. Hoe dit dalk iets voor die hand liggend vir hulle was. Hoe dit dalk 'n eenvoudige verhaal was van Dawid en Goliat, of 'n eenvoudige verhaal van Jona en die vis. Was dit iets wat vir my kennis en begrip van God gebring het. Iets wat bygedra het tot hoe ek God verstaan. En wat sê die Bybel? Kennis. Kennis van die Here is ware kennis. Dit is waar mense met wysheid selfs kan kom en nog leer. Is dit nie wonderlik nie? Ek dink baie keer assosieer ons iemand wat wysheid het, het klaar al die kennis, maar dis nie waar nie. Ons het nog steeds nie volledige kennis nie. Die Bybel praat in Jakobus van ons kyk in 'n raaiselagtige beeld in die spieël nog. Maar eendag sal ons volledig ken. Maar nou terwyl ons hier op aarde is, is dit ons taak om aan te hou leer natuurlik uit die woord van die Here uit. Maar om ook hierdie kennis en dit wat ons leer dalk uit preke en dit wat ons leer dalk uit dagstukkies en dit wat ons dalk leer deur vriende en familie wat ook met ons hulle kennis deel, wat ons kan toets aan die woord. Ons kan sê, maar ek wil graag hierdie gawe gaan uitdeel aan ander mense. Ons hierdie gawe van kennis en begrip om die Here se woord te kan verstaan en dit wat ons al reeds geleer is ook, dat ons dit sal kan oordra in ons alledaagse lewe, dat ons vir mense nie net kinders wat ons ken dalk nie, ons eie kinders nie, ons kleinkinders nie, maar ook vir mense daar buite wat saam met ons werk, wat
saam met ons leer, familie, vrienden, allemaal ons kennis sal gaan deel. Jy dink dit is voor jou hand liggend, vir daardie persoon is dit dalk iets heeltemal niets vir hom te hoor. Vir hulle is dit om die Here voor te prys. Besef dankie vir hierdie persoon se gawe wat hy gebruik dat die Heilige Gees deur hom werk om hierdie kennis, hierdie begrip van iets van die Here vir my te kom oordra. Amen.